Maar ek is in Rome, dit is Italianers. Hulle speel gasheer Engeland wat oorkom. Ek dink daar gaan baie pizzas en baie opbou en baie spanfees en motivering wees. Een van die Italianers is, hulle is passievol en oor hulle span kan so goed speel. Ja, Engeland sal moet wakker slaap vir hierdie ene. Dit kan 'n moeilike een wees vir Engeland. Ja, hierdie wedstryd is baie belangrik vir Engeland, want daai vorige piesangskille wat hulle ervaar het teen ander spanne wat nie in hulle guns was nie, sal hulle hierdie wedstryd moet wen om hulle self nog lewendig te hou in hierdie kompetisie. Italië daarteen sal definitief wil wys, luister, ons is nie meer die houtlepelspan wat ons was 'n paar jaar terug nie. Ja, en dis Italië wat baie beter speel, nie net voor en agter, hulle is as 'n span, kombinasie speel hulle saam baie goed. Hulle skrams is goed. En dit is oor 'n tydperk wat hulle begin beter speel het. So 3 jaar terug het hulle gesukkel. Maar veral in Rome. Hulle het vir Skotland klaar gewen. As jy vir Skotland kan wen, dan kan jy vir Engeland ook wen. Wat dink jy sal Engeland met anders doen, want hulle het baie druk ervaar teen Italië onder die voorspelers ook. Ek dink deur hierdie loop van die Ses Nasies seisoen was daar sekere spelers wat van die bank af gespeel het en sekere spelers wat begin het. Ek dink Engeland moet herinner word aan wat is die rol van elke speler in die groter groep. Ek dink byvoorbeeld, ons het al baie keer oor Pollock gepraat. Pollock het begin, hulle speel vir Pollock van flank af op agste man en hulle gooi hom heeltemal te mekaar en dan sien jy wanneer hy te staan kom teen 'n wêreld nommer 1 of 'n topklas speler in 'n Ierse span of in 'n Franse span, is dit amper asof hy sy hele wiele afval, want hy's nie gewoond aan dit nie. Vir my is iemand soos Pollock 'n X-faktor speler. Speel hom van die bank af, kom in met 30 minute oor en hy gaan vir jou 'n paar strafskoppe wen wat die wedstryd kan draai in jou guns of die telbord aan die rol kan hou. So ek dink Engeland moet weer terugkeer na daai individue in die span opset.